Goeiemiddag. Ons kom vanmiddag aan die einde van ons reeks oor Who Changed the Truth of God into a Lie, en ons gaan praat oor die aanval op die kerk en die invloed wat evolusie op geloof het, en ons wil vandag veral klem lê of hierdie aanval enigstens verander het deur die eeue. As ons net kyk na wat ons als behandel het, die boek bestaan uit 7 verskillende gedeeltes, Bybel en leuns, Bybelse waarheid, Israel en leuns, toe het ons na die wetenskap oorgegaan, selbiologie, evolusie, leuns wat daar oor geslagtelikheid vertel word, en die 7de en laaste gedeelte van die boek is dan die invloed van evolusie op geloof. Daar het ons eerstens gekyk na wat evolusionisme doen aan ons geloof, die gevolge van hierdie leuen van evolusie. Verlede week het ons gevra of die waarheid van God verander het deur die eeue, en ons het gesien dat die waarheid nooit verander het, die waarheid is dieselfde. Dit is van die skepping, ek kan eintlik sê van voor die skepping tot nou, is die waarheid dieselfde en dit sal dieselfde bly tot in ewigheid. Maar vandag gaan ons kyk of die aanval wat plaasvind op die gelowige, of dit enigstens verander het in hierdie periode. So dit is die laaste gedeelte, en dit is vir my, hierdie hele gedeelte is vir my iets wat baie na my hart lê, want toe sy disippels vir Jesus gevra het wat die tekens van die einde gaan wees, was sy eerste woorde aan hulle, pas op dat niemand julle mislei nie. En ons leef nou in die era waar die mensdom mislei word, en ek het dikwels al daaroor gepraat. Die hartseerste van alles is dat die misleiding heel dikwels van die kansel afkom, dat die verkeerde persoon daar staan en mense weglei van God, mense wat hy veronderstel is om na God te lei, lei hy weg, want hy dien nie meer die waarheid nie, hy dien sy vader, en sy vader is die vader, dis die leuen, dit is die duiwel. Dit is vir ons opgeteken in die Bybel waar dit gesê word. En dit is baie hartseer, maar dit is waar dat baie predikante heeltemal op die verkeerde weg is. En hulle sleep baie mense met hulle saam. Maar as ons net vinnig terugdink, waar kom die leuen vandaan? Ons het gesien toe ons gepraat het oor die Bybel en leuns, dat die leuns kom van Satan af. En Satan gebruik halwe waarhede gewoonlik, om mense te laat bevraagteken dit wat jy weet. En as jy dit begin bevraagteken, dan begin jy mettertyd ander gedeeltes van die Bybel ook bevraagteken, totdat jy die Bybel in sy totaliteit verwerp. Of jy klou aan so 'n klein stukkie van die Bybel vas, dat dit jou nie help, dit kan jou nie, dit gee nie vir jou die volle evangelie nie. Dit was Satan se taktiek gewees, vandat hy vir Eva gevra het, is dit so dat God gesê het dat? En hy verdraai God se woorde effe. Hy het dieselfde probeer met Jesus. Maar Jesus het sy Bybel geken, want hy's immers God, en hy het vertel, hy is die waarheid, en hy het vertel wat is die waarheid. Maar hierdie leuen gaan nog steeds voort, en nou val Satan 'n gedeelte aan, wat hy deur al die eeue aangeval het, maar dit is vir my asof die intensiteit daarvan verskerp. Ek weet nie of dit net is omdat ek in hierdie tyd leef nie. Wat het hy vir Eva gesê? Dat as julle van daardie boom eet, gaan julle net soveel weet soos God. Met ander woorde, die mens wil homself verhef tot hy God is, of hoër as God. Dit is die oortreding as ons Jesaja 14 en Jesegiel 28 lees en ons vertolk dit, dat dit van die duiwel is wat daar gepraat word, dat hy homself wou verhef bo God, en dit is wat hierdie mense doen. Dit is wat Satan aan die mens doen. Ons het gesien wat hy aan Jesus gedoen het. Hy het gesê, aanbid my en ek gee u al die koninkryke van die wêreld. Met ander woorde, weer eens, hy wil hê dat God voor hom moet neerval en hom moet aanbid, terwyl hy 'n deel van die skepping is. Hy is deur God geskape. Hy is nie die ekwivalent van God nie. En dit is die leuen wat verkondig word, dat die duiwel is so magtig en hy kan dit en dat doen. Hy kom nie naby die almagtige God nie. Die almagtige God het 'n hou vas oor hom en kan met hom doen wat hy wil.
maar God maak gebruik van Satan, ook om sy eie kudde te keur, om te kyk wie is werklik lief vir God, en wie het God net vir die skyn lief. So die aanval het nooit verander nie, en hier toe ons by die wetenskap gekom het, deel 4 en 5, het ons gesien, dat die mens die leuns glo oor evolusie, omdat die mens dan moet eens almagtig word, is 'n toevalligheid dat ons hier is, beweer die evolusionis. So, met dit as die agtergrond, sien ons dat die aanval eintlik nie verander het nie. En vandag wil ek afsluit en eintlik net vir die 3 gedeeltes uit die Bybel voorlees. 3 gedeeltes wat vir ons wys dat ons moet vas staan in dit wat ons glo, dat ons die geloof moet hê, en deur die geloof gaan ons die oorwinning verkry. Die eerste stuk dan wat ek wil lees kom uit Johannes 12, en dit is Johannes 12 verse 37 tot 50. Jezus het, terwyl hy op aarde was, is hy verskriklik aangeval deur die Fariseërs en die Sadduseërs. En in hierdie gedeelte vertel hy vir hulle, dat ten spyte van al die tekens wat hy hulle getoon het, hulle nog steeds nie geglo het nie. Kom ons lees hierdie gedeelte. En hoewel hy, dit is Jesus, so baie tekens voor hulle gedoen het, het hulle nie in hom geglo nie, sodat die woord van die profeet Jesaja vervul sou word wat gesê het, Here, wie het ons prediking geglo, en aan wie is die arm van God geopenbaar? Daarom kon hulle nie glo nie, omdat Jesaja ook gesê het, hy het hulle oë verblind en hulle hart verhard, sodat hulle met die oë nie sou sien en met die hart verstaan en hulle bekeer en ek hulle genees nie. Hierdie gedeelte kom uit Jesaja 53. En hier het ons die vervulling daarvan, en dit het al in Johannes se tyd voorgekom. Die mense glo nie in die waarheid nie. Hulle glo nie in Jesus Christus nie. Hulle glo nie die prediking, die ware prediking wat tot hulle kom nie. Hulle wil hê, soos wat Paulus aan Timoteus geskryf het, dat die mense in die laaste dae gaan hulle gaan boodskappe wil hoor wat die ore streel. Hulle wil motiveringsboodskappe hoor as hulle kerk toe gaan. Hulle wil nie hoor dat die mens sondig en gevalle is en dat die mens die heerlikheid van God ontbeer as jy jou nie bekeer nie. Kom ons gaan voort met dit wat Jesaja gesê het. Dit het Jesaja gesê toe hy sy heerlikheid gesien en van hom gepreek het. In 'n visioen het hy gesien God wat op die troon sit en dat sy soem die tempel vul. Met ander woorde dat die aarde 'n voetstoel vir Jesus is. Maar tog het selfs baie van die owerstes in hom geglo, maar terwille van die seers het hulle dit nie bely om nie uit die sinagoge geban te word nie. Met ander woorde, mense weet wat die waarheid is, maar hulle wil nie die waarheid uitleef nie. Hulle wil 'n skyngodsdiens uitleef om in te pas in die samelewing waarin hulle is. En nou kom ons by hierdie verskriklike sin, en hierdie sin is 'n oordeel oor die mensdom, en dit is iets wat gebeur in die tyd waarin ons leef, want hulle het die eer van die mense meer lief gehad as die eer van God. Eerste gebod is, jy moet die Here jou God lief hê met alles wat in jou is. Maar hierdie mense het die eer van mense meer lief as die eer van God. Het jy ook die eer van mense liewer as God? Of sal jy in 'n geselskap opstaan en sê dat dit wat daar gesê word in stryd is met die skrif, die waarheid is iets anders? Of is jy bang dat wat die mense van jou gaan sê as jy dit doen? Ons moet God liewer hê as enige iets anders. Die tweede gedeelte is ook die verse wat nou al bekend raak. Ek het dit in die eerste lesing vir u gegee, maar toe het ek 'n bietjie meer uitgebrei oor 2 Tessalonisense 2 nou wil ek net verse 7 tot 12 vir u lees. Want die verborgenheid van die ongeregtigheid is al aan die werk, net totdat hy wat nou teehou uit die weg geruim is. Dan sal die ongeregtige geopenbaar word,
Hy wat die Here met die asem van sy mond sal verdelg en deur die verskyning van sy wederkoms tot niet sal maak. Hy wie se koms is volgens die werking van die Satan met allerhande kragtige dade en tekens en wonders van die leuen en met allerhande verleiding van ongeregtigheid in die wat verlore gaan, omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het om gered te word nie. Baie lang sin weer hier van Paulus. Maar die ongeregtigheid was reeds aan die werk, toe Paulus nog op aarde was. En hy sê dat hierdie ongeregtigheid gaan voortbestaan, totdat die teenhouer, hy wat nou teehou, uit die weg geruim is. Ons glo dat dit die wedergeborene Christene is met die inwonende Heilige Gees. Die Heilige Gees is God, so hy is alomteenwoordig. So dit beteken nie dat hy gaan verdwyn nie, maar sy werking gaan verander. Dit gaan baie moeiliker wees in daardie tyd om tot bekering te kom as vandag, want die Heilige Gees openbaar aan ons waar ons fouteer. En in die toekoms, en ek dink is in die nabye toekoms, gaan die mens nie meer kan put uit hierdie bron nie. En nou kom ons weer by die oordeel. En daarom sal God hulle die krag van die dwaling stuur om die leuen te glo, sodat almal geoordeel kan word wat die waarheid nie geglo het nie, maar behaag gehad het in die ongeregtigheid. Die ander teks wat ek telke male aan u voorgehou het terwyl ons besig was met hierdie reeks, is die woorde van Jesus, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Jesus is die waarheid. Hy het ook bygevoeg daar, dat iemand slegs tot die Vader kan gaan deur hom. Met ander woorde, jy kan nie by God uitkom as jy nie in Jesus glo nie, as jy nie in die waarheid glo nie, want Jesus is die waarheid. En as jy nie in hom glo nie, gaan jy geoordeel word. En daarom enige geloof wat dink hulle kan in die hemel kom sonder om Jesus Christus te aanvaar, begaan 'n baie groot fout. Want dis die mense wat 'n behaai het in die ongeregtigheid, en is vir hulle wat God die krag van die dwaling gaan stuur, dat hulle die leuen, dat hulle die antichrist gaan glo. Op 'n meer positiewe noot wil ek afsluit, en ek wil vir u die pragtige woorde lees wat Jesus gesê het en wat Johannes vir ons neergeskryf het in Johannes 15 verse 1 tot 13. Jesus sê, ek is die ware wynstok en my Vader is die landbouer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg. En elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon, sodat dit meer vrug kan dra. Dit wat ons hier sien, is dat die mense word weggeneem en daar's nie weer 'n kans as jy gesterf het om tot bekering te kom nie. Dit is nie soos sekere gelowe wat sê, jy kan bid vir iemand wat reeds dood is, dat daardie persoon tot inkeer kan kom nie. Jy het jou kans gehad terwyl jy op aarde was. Hier moes jy jou besluit geneem het en jy het die verkeerde besluit geneem. Daar is nie iets soos 'n vaarvuur waar jy kan deurgaan vir 'n tyd en dan is jy skoon en jy kan in die hemel ingaan nie. Jy oefen jou keuse op aarde uit en vir jou is daar net een van twee weë, en dit is die weg deur Christus tot by die Vader, tot in die hemel, of draai weg van hom af en gaan in die hel in. Julle is al reeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Bly in my soos ek in julle. Wat 'n wonderlike woord. Bly in Jesus soos hy in ons bly. Wat 'n voorreg het ons nie dat hy in ons is nie. Sy trooster ook wat nou in ons is. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ons moet in Christus bly. Ek is die wynstok, julle is die lote, maar die mens probeer hulle self verhef en die mens probeer maak asof die mens meer is as die wynstok. Ons is slegs die lote, hy is die pottebakker, ons is die klei, hy kan met ons maak wat hy wil. En daarom kry jy dat mense wil hê dat alles op aarde 100% in plek vir hulle moet val, want hulle is sogenaamd bekeerd en hulle gaan so ver om hulle self gelyk aan God te stel, en dit wat Jesus gedoen het, dink hulle kan hulle ook doen.
Jesus het die woorde gesê, maar hy het gesê, sal julle ook kan doen, dit dui op die toekoms, ons sal dit in die ewigheid kan doen, dan is ons gelyk met hom, nie op hierdie stadium nie, want dan is ons mede-erfgename met hom. Hy is die wynstok, ons is die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Hy voorsien die sap aan ons, dat ons kan vrug dra, en die vrug wat ons dra is die vrug van die Gees, Galasiërs 5 vers 22. As iemand in my nie bly nie, word hy uitgewerp soos die loot en verdroog, en hulle maak dit by mekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. Met ander woorde, jy word in die hel gewerp. As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. En hier is weer 'n gedeelte wat so dikwels verkeerd vertolk word. As jy waaragtig in Jesus Christus is dit wat jy gaan vra, dinge wat gaan bydra om sy koninkryk uit te brei. Jy gaan nie vra om die lotto te wen, en as jy die lotto wen, dan gaan jy so ietsie vir iemand gee om te gaan sendingwerk doen nie. Dit is nie waaroor dit gaan nie. As sy woord in jou is, dan gaan jy sy werk op aarde wil doen, en jy gaan niks vir jouself vra nie. Jy kan hom vra om vir jou die krag te gee, dat hy jou vashou, dat jy nie sal begin dwaal nie. En jy sal dit kry, want dit is wat hy wil hê wat ons moet doen. Maar hierdie gaan nie om jouself te verryk nie, dit gaan nie om jouself gesond te maak nie. Paulus het 'n doring in die vlees gehad, en hy het telkens tot God gebid, en God het dit nie van hom weggeneem nie. Hoekom sal God my en jou doring wegneem? Wat doen ek en jy in vergelyking met wat Paulus gedoen het? Dink net hoe Paulus die evangelie versprei deur die bekende wêreld van daardie tyd. Ek en jy moet tevrede wees met ons lot, ons is net die lote. Die wynstok kan met ons maak wat hy wil. Hierin is my Vader verheerlik. Ek lees weer die vorige sin. As julle in my bly en my woord in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Hierin is my Vader verheerlik. Met ander woorde, die goed wat jy gaan vra, is dinge wat God moet verheerlik. So jy moet vra die krag, jy moet vra die vermoë om die boodskap uit te dra, of jy dit neerskryf, of jy met mense praat, of jy in 'n 1-tot-1 verhouding met mense praat. Ons is almal verskillend, ons het verskillende gawes. En as jy deur die Vader verheerlik word, dan gaan jy veel vrug dra, en julle sal my disippels wees. Met ander woorde, ons is dan gelyk aan die disippels van Jesus Christus. Soos die Vader my lief gehad het, het ek julle ook lief gehad. Hierdie klink in die verlede tyd, maar wat Jesus van praat, is hy het ons lief gehad van voor die grondlegging van die aarde af. Hy het ons deur alle tye lief gehad tot ons gebore is. Hy sê vir Jeremia in Jeremia 1 vers 5, voordat jy jou moederskoot gevorm is, het ek jou geken. En hy het vir Jeremia uitgeroep om 'n profeet vir hom te wees. Hy weet alles van ons, maar ons moet in sy liefde bly. Want as ons hom lief het, het die Vader ons ook lief. Bly in hierdie liefde van Jesus. As julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly. Met ander woorde, jy kan nie te kere gaan soos jy wil nie. Jy moet wandel volgens wat Jesus wil hê. Net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Dit sê ek vir julle, dat my blydskap in julle kan bly, en julle blydskap volkome kan word. Kan u indink om Jesus van aangesig tot aangesig te ontmoet, om in die teenwoordigheid van God te kom in die hemel? Kan daar 'n groter blydskap wees as dit? Maar ons jaag die tydelike blydskap van die wêreld na, terwyl daarvan ons verwag word om die ewige blydskap na te jaag. Dit is my gebod, dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle lief gehad het. Kan jy jou dit indink,
Jesus Christus het my en jou so lief gehad, dat hy ter wille van ons bereid was om aan die kruis te sterf. Hy het vrywillig op die kruis gaan lê om vasgespijker te word daar. Hy het vrywillig sy gees uitgeblaas, hy het vrywillig gesterf aan die kruis, ter wille van ons oortredinge. So, hy het dit vir my en vir jou gedoen, maar ook vir alle ander Christene deur die eeue. Hy het dit gedoen vir almal wat bereid is om in hom te glo en te aanvaar dat sy bloed ons skoon was van die sonde. Dan gaan hy hier verder. Dit is my gebod, dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle lief gehad het, en dan, groter liefde het niemand as dit nie, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee. Jesus het sy lewe vir ons gegee. Is jy bereid om jou lewe vir ander te gee? Is jy bereid om jou lewe vir Jesus te gee? Want dit is wat hy van jou verwag. So, ons het gekyk na die leuns. Ons het gekyk hoe hierdie leuns jou weglok van Jesus af. Hoe die leuns jou op dwaalspore bring, wat jou al hoe verder en verder weglei van God. Keer terug tot God. Besef dat hy die wynstok is, en ons is net die lote. Ons moet in hom geanker bly, dan sal ons vrug dra. Hemelse Vader, ek dank U vir hierdie tyd wat ons kon gesels het. Here, baie dankie vir die seëninge wat U so onverdiend aan ons uitgestort het. Here, U het soveel dinge vir ons gedoen. Dankie vir elkeen daarvan. Maar vandag vra ek U in besonder, wees U met elkeen. Gee dat elkeen van ons U waaragtig lief sal hê, dat ons medemens sal lief hê. En Here, gee vir ons meer liefde, gee meer van U vir ons, dat ons dit ook kan uitleef. Gee dat elkeen van ons U lig sal uitstraal, sodat mense U verheerlik as hulle ons lewe sien. Dat dit nie oor onsself gaan nie, maar dat dit oor U gaan. Here, hou U ons getrou, gee dat ons nie sal afwyk van U woord nie, maar nader en nader aan U sal kom. En Here, as U met ons werk, gee dat ons sal besef, ons is maar net lote en ons word gesnoei, sodat ons beter vrug vir U kan dra. Ons is net die klei, U is die pottebakker en U vorm ons soos U ons wil hê. Here, ons dankie daarvoor, al verstaan ons dit dikwels nie, al murmureer ons as U in ons lewe werk. Here, help ons dat ons sal verstaan dit wat gebeur, dat ons U hand in alles sal sien en dat ons U sal eer, selfs vir die teenspoed wat ons tref in die lewe. Gaan dan met elkeen wat hierdie reeks meegemaak het, lei ons in die dae wat voorlê. Lei U ons, dat ons U sal kan ontmoet. Here, en gee dat dit vir elkeen van ons 'n blye dag sal wees, as ons U kan ontmoet, dat ons met afwagting sal uitsien na daardie geleentheid, om met U verenig te word. Ek vra hierdie dinge in die naam van Jesus Christus, ons koning en ons heerser, hy wat in ons plek gesterf het, die grootste vriend wat ons kon hê, en tog ons God, Jesus Christus. Amen.